Ek wil so begin vanoggend te sê dat baie van julle wat hier sit, het al baie keer preke gehoor. Baie van julle het al duisende keer preke gehoor. En die preke wat met jou in jou lewe dalk gehoor het, is dat jy nie mag jaloers wees nie. Dat jy nie moet skinder nie. Dat jy nie mag haat nie, dat jy nie mag oordeel nie. Baie van julle het dit al baie gehoor, dink julle dit is die waarheid? Dink julle is die waarheid? Wie van julle kan vandag julle hande opsteek om te sê dat julle nog nooit julle self gesteer het aan ander mense se opinies. Of dat jy nog nooit iemand gehaat het nie. Of dalk geskinder het. Of nooit jou meer verloor het teenoor iemand nie. Wie van julle kan julle hande opsteek wat so iets sê? Maar allemaal van julle het al hierdie preke gehoor. En dit sluit myself ook in. Nee. Maar waarmee dink julle is ons besig? As ons hierdie preke hoor, maar nie een van hierdie goed het werkelijk waar effek op ons lewe nie. Maar wat dink julle is die ding dat ons hierdie preke hoor, maar dit is nie realiteit in ons lewens nie. Nou Paulus kom en dan skryf oor hierdie goed. En ek praat vandag oor, wat bepaal die momentum in jou lewe? Daar is sekere goed wat ons in die lewe momentum gee. Wat ons aanlik kan gaan of wat ons momentum in die lewe stop. Nou sê Paulus in Romeine 7, en jy kan aan toe blaai, Romeine 7 vers 15 tot 21 gaan ons lees. Hy sê, want wat ek doen, weet ek nie. Wat ek wil, dit doen ek nie. Maar wat ek haat, dit doen ek. En as ek doen wat ek nie wil nie, dan stem ek die wet toe, dat dit goed is. Maar nou is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. Want ek weet dat in my, dit wil sê in my vlees, niks goeds woon nie. Want om te wil, is by my aanwesig, maar om goed te doen, dit vind ek nie. Want die goeie wat ek wil, doen ek nie, maar die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. Maar as ek doen wat ek nie wil nie, dan doen ek dit nie meer nie, maar die sonde wat in my woon. Ek vind dus hierdie wet, as ek die goeie wil doen, is die kwaad by my aanwesig. Wie van julle sukkel daarmee? Wie wil nou julle hand opsteek? Ek sal my ook my hand opsteek. Is alles reg also? Is dit? Ok. Dis praat hy van dat daar is iets in my sonde wat ek nie wil doen nie. Wat hier in my is en ek weet nie wat hoe om om dit te handel nie. Want dit wat ek wil doen, ek wil ons nou my goeie goed doen. Dit kan ek nie doen nie. Of ek doen dit baie keer, maar nie altyd nie. Maar dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Maar hoe maak een mens dan nou met hierdie goed? Hoe maak ek dat ek nou kan reg optoe, dat ek een momentum in my lewe verloor nie? Want weet julle wat? Hierdie soort van goed maak dat ek momentums verloor. Momentum in my lewe. Maak dat ek 'n bumpy ride het.
Nee. Het jy al grondpad gery? Party mense lyk of hulle permanent grondpad ry, maar het jy skud lekker, en as jy nou nog een voertuig het met sagte springs, dan skud jy nog lekkerder. Nou dit is ons baie keer is op met sonde. Ons skud die hele tyd, ons is in hierdie lewe, ons kom net nie lekker in die gang nie, want jy sien die hele tyd klippe en goed waar ek moet ry. Maar nou, as het nou in my natuur is, as die mens het nou so kan sê, dat ek dinge doen wat ek nie wil doen nie, maar dinge wat ek wil doen, dit ek nie dit doen nie, hoe maak ek dan nou? Nou, dat is die eenvoudige verduideliking hoe ons dit kan doen. En dit is, ek wil vir julle lees, 2 Korintiërs 10 vers 3 sê, want hoewel ons in die vlees wandel, so, julle sal saamstem dat jy goed vleeslik is, sonde is vleeslik. Nee, sonde, as jy sonde pleeg, is het, of het nou skinder is, en of het nou kwaad raak, en of het nou is om jou appels te swaai, ek hoop jy as nog van julle wat appels swaai nie, maar, en of het nou is om, het is vleeslik, stem julle saam. Nou sê Paulus in 2 Korintiërs 10 vers 3, wat hoewel ons in die vlees wandel, voel ons nie die stryd volgens die vlees nie. So met ander woorde, hierdie gemors wat veroorsaak dat ek die baie dinge doen, kan nie met die vlees, met die natuurlike oorwin word nie. Ok, maar hoe oorwin ek het? Want die wapens, en dis 2 Korintiërs 10 vers 4, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie. So jy gaan nie kwaad jy meer met die meer oorwin nie. Jy gaan nie appels met appels oorwin nie. Jy gaan nie skinder met skinder oorwin nie. As een van jou skinder is skinder, jy maar 'n bietjie harder in die kant toe. Maar jy sien, dit is waar ons is. Want weet julle hoekom? Want daar sekere sondes wat ons in die kerk gestruktureer het en gesê het, dit is sonde en die ander goed is nie. En ek gaan nou by julle kom. Ons het onder andere gesê dat vloek, rook, drink, verkrachting, en daai goed is alles sondes, nê? Stem julle saam? Dit is verkeerd, dit is uitvloeisel, maar dit is nie dit nie. Ek het laatste keer vir julle gesê, alles wat jy mis, is sonde. Dit is wat die Bybel sê. In ander woorde, Amatia sê, as ek die liefde mis, en om te skinne, om te verkrag, en om kwaad te word, en goed is goed wat ek kan doen, wat ek doen, buiten die liefde. Nou, hoe oorwin ek het? Ek oorwin al die goed met liefde. Jy sien, die grootste probleem wat ons sit vandag, in die samenleving, en in die kerk, is dat daar nie werkelijk waar ware liefde tussen mense is nie. Dis ek kom daar verhoudingsprobleme is, dis ek kom daar probleme is met attitudes, dis ek kom daar probleme is met jaloesie, noem het maar op, want ons het 'n lek aan liefde, en eindelijk het ons dan 'n lek aan God, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gegee het. Dis liefde. Maar ons? Wat maak ons? Ek sal jou lief hê, maar met voorwaarde, dat dit en dit en dit. Nou sê hy verder, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik, maar krachtig deur God om vestings neer te werp. Nou dit is ons probleem.
Die probleem wat ons momentum in hierdie leven verloor, is vestings in ons levens. Nou wat is een vesting? Nou vesting, julle ouens wat nou nie Weermacht was, het vestings gehad, nee. En een vesting was een plek, was soos een Fort Knox plek. Die plek was beskerm met gewere en kanonne en noem het maar op. Dat niemand in die vesting, want daar was iets baie belangrijk in die vesting, of het nou ammunisie was, en of het nou die inlichtingskantoor was, noem het nou maar op. Die plek was beskermd met alles. Nee, dit was een vesting. Maar ons in die wereld en in die kerk sit met vestings in ons levens. Nou wat is een vesting? Sê in 2 Korintiërs 10 vers 5, skryf Paulus nou, sê, terwijl ons planne verbreek, en elke kans wat opgewerp word, die in die kennis van God, en elke gedachte gevangen neem, tot gehoorzaamheid aan Christus. So hoe word die vesting gevorm? Eerstens, ek krijg een gedachte. Gedachte is die plek, waar die duivel ons aanval. Ons gedachtegang is die plek waar die duivel kom en saaikies in ons kop plant. O, hy het my nou nie weer gegroet nie, so hy hou nie van my nie. O, ek het gedink hy is kinder van my. O, ek het gedink hy is nie lief vir my nie. O, ek het gedink, het jy gehoor wat sê ek? Ek het gedink. En wat word een gedachte? Een gedachte word een perceptie. En een perceptie is sterker as die waarheid. Want een perceptie is dit wat jy glo. Eers was het hier gedachte in jou kop. Het was een gedachte. Dit is soos een voelkie wat oor jou kop vlieg. Maar nou word hierdie voelkie, denk toe, hier is een lekker bos hare. Hier gaan ek nes maak. En hy voelkie maak een nes op jou kop. Dit is een perceptie. En die perceptie, glo jy. En maak die saak wat enige iemand of enige iets gedoen word. Die perceptie staan sterk. En dit is waarmee ons sukkel in die kerk vandag. Want daar is soveel mense wat percepties het oor eie opinies en opinies oor die Bybel. Dat hulle self glo en nie die waarheid wil glo nie. Daar is een waarheid wat ons moet glo. En baie keer is het ons percepties wat selfs die waarheid afbring, en dit is die Bybel. Dit is die enigste vesting. En die tweede vesting, dat ek so sê, want daar is een vesting wat die Bybel sê, wat in ons levens moet wees. Die naam van die Here moet een sterk toring wees. Maar die ander vesting in ons leven moet die Bybel wees. Dit wat die Bybel sê, moet ek glo en aanvaar. Maar vandag leef ons in een samenleving wat sê, die Bybel is nie die waarheid nie. Dit is theorie, dit is maar hoe sê stories, noem het maar op. Die opstanding van Jesus was nie een werkelijkheid nie, dit was maar een ding wat die mense sy harte plaasgevind het. En die mense vorm percepties. En die percepties word een skans. Weet jylle wat is skans? Om een fort te bou, moet jy een beskermingsstelsel hê. Dit is een skans. So jy sal die opinie van jou, met jou leven verloor, omdat jy dit glo. Maak jy saak, of dit wat die ander persoon sê nie. Weet jylle wat? En dit is op baie vlak, waar so baie mense is, wat as jy op baie vlak is, kan jy maar vir jyself sê, ek is onleerbaar. As jy Jesus kans opsit en sê, maar ek beskerm met dit wat ek glo en sê, al is jy hoe verkeerd. Weet jy wat my opa altijd gesê? My opa het my ma altijd gesê, ons het nou nie week toe ek by my ma was, gepraat oor. As my ma iets gedoen het en my opa het gesê, en my opa is verkeerd, dan het hy altijd my ma gesê, if I'm right, I'm right. If I'm wrong,
I'm also right because I'm your parent. Het is hoe baie mense is. En nie net ouwe is die. Al is ek verkeerd, dat dit is my opinie. En ek sal daarby staan. En weet julle wat, en ons beskerm dit, met alles wat ons het. Want dit is wat ek gesê het. En so raak die Bybel se waarde, so raak die. Wat Jesus vir ons gedoen het. Onbelangrijk. Kan julle verstaan, hoekom ons is in een gemeente, in een kerk setup, en ek praat nou van die globale kerk, wat krachteloos is, want daar soveel opinies, wat vestings geword het, maar dat is kans gekryd, sodra vestings in jou leven is, weet wat maak het, vestings maak dat jy momentum in die leven verloor, daar is net een vesting wat vir momentum gee, en dit is die naam van die Here, so wat ek gesê het, en die woord van God wat vir jou riglyn is, maar jou eie vestings, wat jy toch gelaat het om in post te neem in jou leven, maak, dat jy nie momentum in die leven kan kry nie. Dit is hindernis, dit is struikelblokke in jou leven, wat maak dat jy nie vorentoe kan gaan nie. Het jy geweet dat die mens hoe hy algemeen 60.000 gedagtes elke dag deur sy brein laat gaan? Gemiddeld, so dit kan meer wees, ek dink het by vrou seker meer. Maar, hulle sê gemiddeld, 60.000, maar die geheim is, wat maak jy met gedagtes? Maar nou sê ons, so goed, nou het ons vestings in ons levens, nou die Here moet het maar uithaal, nee, ek moet besluit, wat ek met my gedagtes gaan maak, ek moet besluit, wat die effect dit gaan hê op my lewe. En dan kom die bloed van Jesus, en die woord wat Jesus is, en word die waarheid in my lewe, en word die prioriteit in my lewe, wat ek kan vorentoe gaan, en momentum kan kry, want ek sal nie in volle spoed in my lewe kan wees, as Jesus Christus hier saam met my is. En die vraag wat ek by jou wil los vanmorgen is, hoeveel by julle, want ons allemaal sit met vestings, en ek sluit myself in, wat ons gebouw het, oor die jare. Iets wat ons gedink het, iets wat ons gehoor het, en ons glo dit, en het word deel van my lewe, het word deel van my make-up, sê hulle, sê ons sê, wie ek is. Maar in al die proces, verloor ek momentum, dat ek nie ten volle spoed, in die lewe kan gaan nie, want Jesus Christus pas nie by die prentjie in nie. Nou ek wil vanmorgen vir jou vraag, is jy bereid om hierdie vestings deur die krag, want dit waarvoor Jesus vir ons gesterf het, af te breek, sodat daar net twee vestings in jou lewe vanmorgen kan wees, en dit is die naam van die Here by wie jy skuil, en die woord wat vir jou die rigting gee, en die leiding gee. Want dit is waar we nagmaal gaan vanmorgen, om te sê, jy leef nie meer nie. Dit is nie meer oor jou nie, maar dit is nou Jesus Christus, wat vir die pas aangee, dit is nou Jesus Christus, wat vir die rigting gee, dit is Jesus Christus, wat vir die momentum gee, dit is Jesus wat vir die waarheid is. Want hoekom ek vanmorgen met jou wil praat, is dat ons weer eens net nagmaal sal beleef en besef dat dit is die ultimate. As jy nagmaal gebruik, dan sê jy vanmorgen, die enigste deel waarin ek betrokken is, waarin ek behoort, is Jesus Christus. Hy is die een wat vir my die momentum gee. Hy is die een wat vir my die rigting gee. Hy is die een wat vir my die verlossing gee. Hy is die een wat my opinie is. Hy is die een wat vir my sal sorg. Maar waar staan jy vanmorgen? Waar staan ek vanmorgen? Want ek sluit nie myself uit. En nie die opinie wat ons vorm. Wat jy sien? Kerk
wees is, is wat ons mee begin het, wat die Heer ons lei, om te sê, Heer, ons staat saam, ons vertrouw u, ons plaas, ons vesting, en my opinie, my denkrichting moet in lijn wees, wat jy al reeds lang terug bepaal het. Wat gaan dit wees vanmorgen in jou leven? Heere, ons kom vanmorgen. En al soveel van ons wat vestings in ons levens het van opinies en dit wat ons in ons levens gebou het, wat ons het gedink is verkeerd, maar eindelijk as ons sonder liefde optree, teenoor mekaar, teenoor u, is dit sonde. En ek wil vanmorgen bid, Heere, dat ons werkelijk waar hierdie mense sal wees wat in liefde sal beweeg, zodat u ons vesting sal word. Ons richting sal bepaal, zodat ons momentum in hierdie lewe sal hê. Dat nagmaal vanmorgen hierdie effect in ons leven sal hê, om te sê, u is alles in ons levens. U is ons toekomst. Is ons bron van lewe. En ek dank u daarvoor. In Jesus naam. Amen.